Ons is baie gelukkig om vandag by 'n spesiale graad 0 klasie te kuier en hulle gaan my help om vir jou te verduidelik by die huis die mees belangrikste beginsel wat ons in ons geldsaake moet toepas. Hierdie beginsel is 'n eeueoue beginsel wat jou gaan help om finansiële welvaart te skep vir die res van jou lewe. Dit beteken jou beursie gaan elke maand groter en groter word. Nou toe elkeen van die maatjies het by my R100 speelgoedgeld gekry. Nou maatjies, voordat ek enigiets met my geld maak, voordat ek sweeties koop of snoepie toe gaan of fliek toe gaan, moet ek eers een R10, 'n tiende van my geldjies wegsit vir as ek dit eendag nodig het wanneer my geldjies op is. Nou vat elkeen van my 'n R10 daar by julle met julle geldjies en gooi hom vir my binne in julle spaarvarkies. Dieselfde beginsel geld vir jou by die huis. Voordat jy enigiets met jou salaris doen, 10% moet weggesit word in 'n spaarrekening en geldmarkfonds en ek gaan later daar gesels. Daai 9/10 wat oorbly, dit gaan meer as genoeg wees om in elk geval aan al jou basiese behoeftes te voldoen. Al moet jy 'n paar luksehede opoffer, ek wil jou waarborg dat dit vir jou finansiële vryheid vir die res van jou lewe gaan voorsien. Ek is Andrea van Heerden en ek kuier weer volgende week saam met jou. Jou geldsaake in 90 sekondes word geborg deur Portico Finansiële Dienste, 'n gemagtigde finansiële dienste verskaffer.